Vandag se skrifgedeelte is vir ons opgeteken in Johannes 6 vers 35 en kom luister aandagtig na die gedagte. Johannes 6 vers 35. En Jesus sê vir hulle: Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie my glo, sal nooit dors kry nie. Matteus 15 vers 33 tot 37. En sy disippels sê vir hom: Waar sal ons in die woestyn soveel brode vandaan kry om so groot skare te versadig? In vers 33 vra sy disippels vir hom: Waar sal ons brood vir die skare kry? Die gedeelte waar ons is 'n woestynland en hier is niks nie. Ons sien net die woestyn raak en niks anders nie. Vers 34. Toe sê Jesus vir hulle: Hoeveel brode het julle? En hulle antwoord: 7 en 'n paar vissies. In vers 34 sien die Here die ongeloof raak van die mens. En Jesus vra ons: Wat het julle om vir my te bring? Vers 35. En hy het 'n bevel gegee aan die skare om op die grond te gaan sit. In vers 35 sê Jesus vir ons: Kom sit by my dat ek vir jou 'n tafel kan dek, om saam met my 'n maaltyd te kan hê, want ek is die brood van die lewe. Vers 36. Toe neem hy die 7 brode en die 2 vissies, en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels, en die disippels aan die skare. In vers 36 sê Jesus vir ons: Dit wat jy in die geloof vir my gebring het, sal ek vir jou vermeerder, en ek sal vir jou in oorvloed gee wat jy wil hê. Vers 37. En hulle het almal geëet en versadig geword, en hulle het die oorskot van die brokstukke opgetel, 7 mandjies vol. In vers 37 het daar soveel oorgebly, en dit is 'n bewys van die grootheid van God. Hoe meer ons gee, hoe meer kry ons. Johannes 6 vers 47 tot 50. Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het die manna in die woestyn geëet en het gesterwe. Dit is die brood wat uit die hemel neerdal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Johannes 5 vers 24. Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dode in die lewe. Jesus sê vandag vir ons: Ek is die brood van die lewe, en wie na my toe kom, sal nooit honger of dors kry nie. Daarom vra ek jou, kom na my toe net soos jy is, en bring dit wat jy het, en ek sal vir jou gee die begeerte van jou hart, omdat ek omgee vir jou. Ek het jou by die naam geroep en jy is myne. Vader, hy sê vandag vir ons in Johannes 6 vers 35: En ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Want U sê, ek is die brood wat uit die hemel neerdal, sodat ons daarvan kan eet, en ons sal nie sterwe nie. Dankie Vader vir die lewende brood wat ons kan geniet, en dankie dat U daar vir ons is elke oomblik van die dag, elke oomblik wat ons U nodig het, kan ons U aanroep en ons kan U naam eer, loofprys en aanbid, en ons gee U al die eer daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek nooi jou uit om jou gebedsversoeke te deel. Ek sal saam met jou in gebed staan, met die geloof dat God in jou lewe werk.